Hallo, ek is Anko Dempers. Ek maak die potte stoel omdat die karre ernstig besering kry. En ek kom so nou maar die mense se gras en werk in hulle tuine. So ja, om net my besig te hou na weke. En ja. Is dit vir jou 'n passie om aan mense te tuine te werk en skoon te maak? Ja, baie. En hoekom het jy besluit om dit te doen? Want niemand in die buurt wil dit doen nie. En die karre word ernstig beseer en ek sien baie mense wat in ongelukke kom oor dit en ja. Dis nie so lekker om dit te sien nie. So dit maak jy ook baie keer die strate en soos hierso met die papiere in die bossie skoon. Ja. En hierdie gras, jy het gepraat van hierdie gras wil jy ook later sny? Ja. Ons wil net reël om die goeders te kry, maar gaan ons dit dan doen. En sê vir my Anko, wanneer doen jy al hierdie werk van jou? Op deur die week is dit 4 tot 7, naweek is dit van 10:00 die oggend tot 7:00 die aand.